Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tydsaam, waar ons besig is om wysheid te leer, goeie advies te kry van hoe om beter te leef, hoe om met meer wysheid te leef. Spreuke 12:25 gaan ek met jou behandel. Hy sê: "Bekommernis rem 'n mens af. Bemoedigende woorde maak hom bly." Ek dink ons almal het dit al beleef, nê? Bekommernis. Hoe dit jou energie tap. Al is dit bekommernis oor nonsens, nê? Het ons ook al geleer. Jy worry oor goed wat nooit eers gebeur nie, maar jy worry. Jy lê 'n aand voor die tyd wakker en jy's bekommerd. Hoe gaan jy dit sê? Wat gaan jy doen? Wat gaan hulle sê? Hoe gaan ons dit hanteer? En dan môre dan waai die probleme sommer net so verby. 1 2 3 vinnige antwoordjies en dan gaan ons aan. 'n Ander ding wat hy sê, bemoedigende woorde maak jou bly. Kom ek speel met jou die storie van was jy al bekommerd en dan wil jy net iemand bel. Net, daar's daai een persoon, daar's daai vriend, daar's daai wie ook al in jou lewe wat jy net wil bel nadat jy bekommerd is, want daai bemoedigende woorde tel jou weer op. Wat van ons leer om al ons bekommernis na hom toe te vat. Na Jesus toe. Hy sê, julle moet leer om al julle bekommernisse op hom te plaas, want hy sorg vir julle. Hy weet wat jy nodig het. Hy ken jou, hy verstaan jou. So kom ons oefen hierdie geloof van die Here kan hierdie bemoedigende woorde, wanneer ek bekommerd is, in my hart vir my sê. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, vandag, maandag, hierdie week wat voorlê, daar's al klaar mense bekommerd. Daar's al klaar mense bedruk. En wat van ons leer om bemoedigende woorde by Jesus te kry? Jesus het sê, ons sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord uit die mond van die Vader af. Dis wat ons optel. Dis wat ons bly maak. Dis wat ons krag gee. Dis wanneer ons hoor wat U sê oor hierdie week wat voorlê. Dankie daarvoor, Here. Ons vertroue is by U. In Jesus' naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.